Laat ek nou vir julle 'n paar dinge vertel van huis Lelieveld. Tuiste van brille en pille. Ek hou myself maar 'n bietjie eenkant. Glo my is beter vir my bloeddruk. 'n Aftreeoord is nie vir sissies nie. Party oggende is ek sommer lus om hier op my stoepie te kom staan en te sê, I now declare this bazaar open. Ek wonder jy so gaan dit met Martha Goosen wat vanoggend hier intrek. Dis nou die arme Gielie Goosen se ma. Sien, van Gielie hier werk, bly hy mos in een van die personeelwoonstelletjies op die perseel. Nou weier Martha om stoksiel alleen in haar huis te bly. Veral nou na Hendrina so tragies oorlede is. Haar kat. Waarvoor was dit? Moenie stupid vrae vra nie. Jy weet ek het anger issues. Ja, ek weet my. En ek weet dat dit jy was wat die hek oopgelos het. Wat sê ek? Nou maak hy asof hy nie weet nie. Die verdomde hek wat deur my arme Hendrina die ewigheid in is. Ek mis haar ook, ma. Al het sy niks van my gehou nie. Shut up jy liewer net oor Hendrina. Tel op jou spoegsel dat sal mure lok. Ek was nie eens daai dag naby die huis gewees nie. Liegbek, jy het al twee die polygraaftoetse gedruip. Ja, want ek was verskriklik senuweeagtig. Nee, meneertjie, dis omdat jy, net soos jou sypla pa, nie 'n woord kan sê sonder om te lieg nie. Ja, maar ek haat toetse. Ek druip altyd alles. Selfs daai stupid aanlegtoets wat ma my laat doen het ek gepluk. Geldmors is al wat uittoets was. Is dit nou my skuld dat ek aangelê is vir niks? Dis die hospitaalsgeskuld wat jou by geboorte omgeruil het met my regte kind. Maar moet ophou met daai storie. Ek lyk presies net soos pa. Al wat dit beteken is dat jy sy kind is, maar nie dat jy my kind is nie. Ek moet baie. Ek het goed om te doen. Ja, jy kan gaan werk sodra jy al my goed hier ingedra het. Maar gaan lekker hier bly. Regtig, dis baie veiliger as alleen in ons eie huis. Eintlik is dit jou skuld dat ek nou hier in hierdie gryskop konsentrasiekamp moet intrek. Oom Wors noem dit huisgryspaleis. Oom Wors se gat, hy smokkel met jou kop. Oom Wors is vir my soos 'n pa. Ek kan nie vir hom of daai dik vroutjie van hom verdra nie. Ek is mal oor Auntie Wors. Ek kan dit in my blaas voel. Wat my die meeste hier gaan pla, is die mense. Die mense, Die meeste. die meeste. Vir wat herhaal jy alles wat ek sê so 'n verdomde plaat wat vasgehaak het? Ek dink nie eens meer hulle maak plate nie. Ook nie eintlik CD's nie. Moenie probeer slim wees nie, dit pas jou nie. Het jy die koevert met my levy geld vir Dominee Droel gegee? Ja, hier's dit. Yes, ja, ek kan dit nou doen. Goodbye. Die pyn in my bors word al hoe erger elke nag en dan sê jy goodbye vir jou ma, asof sy 'n vuil, weggooi vloerlap is. Goodbye, mami. Ja, goodbye jou rubbish. Rubbish wat ryk geword het. Elke oord het een van daai. Iemand wat reg getrou het en toe na die egskeiding daai rykdom so vinnig geblaas het soos 'n Eskom budget. En nou in die skemer van haar lewe moes sy hier tussen ons gewone mense kom intrek. Ek praat van Fleurpot wat nou daar van die hek af aangeloop kom. Sy shop nog steeds vir die vale, maar baie meer versigtig as van tevore. Uber ook orals, want die oord se bussie is nie vir haar bedoel nie. Fleur loop knypboude hier rond, asof haar twee boutwange met superglue aan mekaar vasgeplak is. En natuurlik met haar neus in die lug, want Merrim is mos baie beter as al die gespysie om haar. Huis Lelieveld behoort aan ons kerk. En die oord se uitvoerende hoof is Dominee Dou Droel, wat 'n besondere swakheid het vir die skoner geslag. Hy is vir die afgelope jaar al onder sensuur en mag nie die kansel betree tot sy tug voor afgehandel is nie.
wat wie weet wanneer indien ooit sal gebeur. Mooi, Dominee. Dag sê Koekie. Nie dat Dominee eintlik enige kantoorwerk doen nie. Sy sekretaresse, Koekie de Kok, doen alles. Juffrou Roos, hoeveel keer moet ek nog vir u sê dat ek geen kommentaar het vir julle skaamteloosde kindertydskrif nie? Moet my asseblief nie weer bel nie. Dominee, daar joernalis van die kerkbode is hier. My beradingssessies is hoogs vertroulik. Ek mag nie daaroor uitpraat nie. En daai saak met die 7 dames is in elk geval sub judice. Sy's nie vir Dominee nie. Sy's besig met 'n artikel oor tannie Betty Basson se seun Stoffel. Sy soek graag Dominee se opinie. Van wat? Dis like, weet Dominee dan nie? Dis soos oral op social media. Stoffel Basson is famous. Hy is op 'n nuwe TV-program. Wat 'n nuwe TV-program? Behoorlike ou. Geen kommentaar nie. Hier word op ten alle tye van die dag gekook en gebak. Stap net verby al die huisies en jy sal nie glo al die geure en reuke wat hier rondhang nie. Hy gesê, baie van die ouer inwoners het nie meer die vermoë of dalk nie die wil om 'n lastige windjie terug te hou vir latere vrylating nie. Ander, soos hy dikbas brandlou is weer baie moedswillig. Die vark gee nie hallo nie, laat waai sommer kliphard in geselskap. En dan sê hy altyd, Jammer mensies, ek het net gou vir die regering 'n dringende e-mail gestuur. Die dokter het gesê jy moet bedags meer op jou voete wees as op jou bas. Ag, daai dokter se agterin. Lag jy jou agteruit uit daai stoel uit en kom help jou vrou. Waarmee? My gebak in die kar te laai, in plaas daarvan om hier te sit en soos 'n vrotballoon af te blaas. Ja, ek kom. Ook geen rus vir 'n man se siel nie. Bla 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 bla. Jaartjie Lou is al ewig besig om skinkbare vol koeksusters en kolwyntjies aan te ry na die tuisnywerheid toe. Sy het baklaar 'n klap om Brand se onderwyspensioen aan te vul. Sy noem haar man pappa. Is nog altyd vir my effens ongemaklik. Selfs ewe kinkie as 'n vrou haar man pappa noem. Wat eggenote mekaar noem, spreek boekdele oor hulle verhouding. My oorlede suster Ella het haar man op een aand uit in sy passievolle oomblik in die slaapkamer 'n bloedstollende snotklap gegee toe hy haar skielik Paulina genoem het. Mevrou Potts, ek is jammer ek is 'n bietjie laat, maar daar's altyd iets op kantoor wat altyd baie dringend is. Geen probleem nie. Ek weet Dominee is 'n besige man en die kantoorpersoneel is maar, laat ek dit liewer nie sê nie. Suiker? Twee soos altyd. Jy weet goed, daar's net een personeel op kantoor en dit is Koekie de Kok. En jy weet goed, ek kan die bakvisie nie verdra nie. Ag, kom nou, Koekie is onskadelik. Turkie sou 'n beter benaming gewees het. 'n Koekie? Dankie. Jou SMS het gesê jy het iets hoogs vertroulik waaroor jy met my wil praat. Korrek. En dit is? Aanby. Wil jy nie eerder met jou dokter daaroor praat nie? Nee, ek wil met Dominee daaroor praat. Ek sien nie hoe ek jou daarmee kan help nie. Skriflesing en gebed help vir baie dinge, maar met aanby moet 'n mens liewer 'n goeie voorgeskrewe room of setpil gebruik. Ek het geen aanbye nie. Nee, Nee, beslis nie. nou hoekom praat ons nou daaroor? Molly Visagie het gesê Dominee is so irriterend soos 'n tros aanbye. Ek? Ja, Dominee het glo verskriklik gekla en te kere gegaan oor die laatbetalings van die levies. En my naam is ook genoem en ek was net 1 dag laat. 3 dae, mevrou Pot. Die Lous en Bodina was 'n dag laat en 22 inwoners het nou nog nie betaal nie. Moet asseblief nie my naam in dieselfde sin gebruik as die Lous nie. Die oortse rekening het heelwat aftrekorders wat betyds afgetrek moet word. Dit is hoekom ek so aandring dat almal betyds moet betaal. Dominee, asseblief. Dis onsmaaklik om oor geld te praat. Veral as jy hoop daarvan het. Die dae van dominees met duur Duitse motors is lankal verby. Kom ons praat oor iets interessanter. Soos wat? Soos oor my. Oor hoe soepel en fiks ek is. Ek is seker die enigste vrou hier wat nog die splits kan doen. Wil Dominee sien? Nee, ek glo jou, asseblief. Martha Goosen het net klaar aangetrek. En toe was sy 'n lekker warm bad vat, voor sy vir ietsie maak om te eet. Maar dinge werk hier nie altyd uit soos wat mens beplan nie. Ietsie
klein, soos 'n warmwaterkraan se washer wat afgebreek het en nou vas het, sodat daar nie 'n druppel water uit daai kraan uitkom nie. Kan maklik die oorsaak word van 'n riller. Ek hoop jy het die regte washers gebring vir daai kraan. Dis die bad se kraan, nie die wasbak nie. Ek het sommer al 2 sizes se washers gebring, net in case. Gielie sê vir my jy rook boom. Ek hoop net nie jy doen dit voor jy werk toe kom nie, want dan raak jy nie aan my bad se kraan nie. Gielie lieg vir Antie. En nou lieg jy ook vir my? Regtig Antie. Van my laaste skriftelike waarskuwing rook ek dit nie meer nie. Dagga, maak mens so dom soos grond. Antie, kan ek die kraan gaan regmaak? Ek het klaar die watermense langs aan toegedraai. Sit ek nou sonder water? Net tot ek 'n nuwe washer ingesit het. En hoe lank gaan dit vat? So 'n dag of 2. Wat? I'm joking. Net 3 minute en ek's klaar. Moenie worry nie. Watch net Antie. Famous last words. Niks in hierdie plek vat net 3 minute nie. Dis 'n aftree oor te ouete huis. Wat verwag julle? Kyk, die lewe het my geleer. As iets verkeerd kan gaan, dan sal dit. Dis hoe dit is. Iets wat Martha Goosen onmiddellik besef het toe sy hoorspanner sê, "Oeps." Oeps. Was dit 'n flippin oeps wat ek gehoor het? Ek hou nie van hy woord nie, want ek weet wat dit beteken, jou moegoe. Ek hou ook niks van daai soort fluit nie. Dis hoe 'n karmechanic fluit net voor hy jou slegte nuus vertel. Die kraan se pyp was amper heeltemal deurgeroes. Toe breek jy hom sommer mors af. Per ongeluk. Wat nou? Wat gaan nou gebeur? Wel, die job gaan nou so 'n bietjie langer as net 3 minute vat. Ek sweer ek is met die helm gebore. Ek sien dinge voor dit gebeur. Dis hoekom Martha nou daar onder die lapa sit, met haar bekertjie koffie, 'n takeaway toasted cheese en 'n sny chocoladekoek. Blaartjie Lou is mos na die tuisnywerheid toe. En nou loop Brand alweer rond en soek geselskap. Mag ek maar sit? As jy moet. Spanner en die loodgieters is druk besig daar in jou plek. Ek sit al die hele oggend sonder water. Ek moes water, koffie en ietsie om te eet gaan koop het. Jy moet water by my kom kry. Dis nie in my geaardheid nie. Ek sal liewer omval van die dors voordat ek vir iemand hier iets vra. Ag nee, Martha, jy oordryf nou. Die mense is baie vriendelik hierso. Wat? Dis dis. Behalwe vir jou het nog nie een van die vroumense met my hier kom praat nie. Uit respek vir jou privaatheid. Hier moet mense eers praat. Ek het niks om vir hulle te sê nie. Ek praat ook baie eerder met 'n man. Oh, hoeso? Ek verstaan mans. Oh. En nie vrouens nie. Vroumense sê nie wat hulle bedoel nie en bedoel nie wat hulle sê nie. Alle vrouens of het jy iemand spesifieke gedagte? Almal. Mans is nie so skynheilig nie. Hulle is meer reguit, meer eenvoudig, simpel. Enigste probleem is, hulle lieg. Mans lieg? Onbeskaamd. Seker nie alle mans nie. Ek kan dit vir jou bewys. As jou maargat vroutjie uit die bad uit klim en sy mik haar agterend in jou rigting en vra oor haar skouer, "Pappa, dink jy ek is sexy?" Sal jy die waarheid praat of lieg? Ek sou lieg. Daar bewys ek my punt. 'n Man sal altyd eerder lieg as die waarheid praat. Oh, happy wife, happy life. Waar sy heen? Ek het haar vroeër hier sien wegry. Ja, sy het haar gebak na die tuisnywerheid toe gevat. Daarna gaan sy vir haar suster in Brakpan kuier, daar oorslaap en dan môre ry sy weer terug. Ek hoop net daai flippin spanner kry klaar voor donker, want as ek vanaand sonder water sit, weet ek nie waar ek sal kan gaan bad of stort nie. Daar is mos nie my geaardheid om te vra nie. Jy moet asseblief klop voor die sommer hier inbars, Kokkie. My hande is vol. Skop die deur of hoes hard of iets. Dominee wou jy vir nie. Ek sal vir niemand sê wat so lekker goedjies Dominee op die internet kyk nie. Ek was besig met navorsing. Dit is presies wat die skoolhoof vir die Sondagkoerant gesê het, toe hulle hom in daai latex aantrok by die transgender stripclub in Benoni betrap het. Wat is skoolhoof? Daai Bloemfontein se een. Hy het homself glo soos 'n goedkoop tyd vir hom en toe op die klub se verhoog gedans en ABBA liedjies gelipsync. Ek dink nie ek het daai spesifieke Sondagkoerant gelees nie. Jy kan nou maar huis toe gaan. Hier is niks dringend wat gedoen moet word nie. Nou maar goed. Dan waai ek. Bye.
Ek sien oom Brandlou en tannie Martha Goosen kuier die hele middag saam daar by die laadpaal. Spanner sê hulle sukkel vreeslik by die installering van 'n nuwe waterpyp. Martha Goosen se water sal seker eers môre aangesit kan word. Wow, okay. Bye. Is Blaartjie Lou ook daar? Waar? In die laadpaal, saam met Brand en Martha. Nee. Dis net hulle tweeetjies. En dit was ook eers net koek en koffie. En nou is dit 2 glase en 'n bottel. Wat se bottel? 'n brandewynbottel. Okay, bye. Drank is 'n liederlike ding. Blaartjie Lou het 'n bietjie vroeër as gewoonlik van haar suster se huis af van Brakpan gery, om al die oggendverkeer te mis. Na 'n heerlike aand se gekuier by haar suster in weg van Brand se ewige eise, is sy vanoggend vol lewe. En loop van hulle kar af met 'n lied aan haar na haar en Brand se huisie toe. Maar toe sien sy dit. Kom by jou Robert Luxe. Oom Bos, kan ek oom asseblief 'n dringende vraag vra? Ja, nou vir jou ook, Gilly. Ja, is daar 'n ouderdomsbeperking op keis? Ek weet niks van daai goed af nie. Jy moet liewer dit van die Molly vra. Want nou die vleer het my gevra om hierdie olie in haar rug te vryf. Vergeet daarvan. Vergeet van wat? Toe doen ek dit. Yes. Toe geniet ek dit bietjie meer as wat ek dink ek moes. Yes. Gilly, jy moenie met die ou vrouens lol nie. Veral nie met daai Antie nie. Volgende keer sê jy net nee, okay? Nee. Maar wat nou van Antie Mavis en Tannie Baby en Tannie Janet, wat ook dink ek kom dit nou vir hulle doen? Ja, het geweet dit was 'n fout dat jy hier kom werk. Jy moet liewer net met batteries werk. Nee, oom, ek geniet hierdie werk baie meer. Is dit so? Ja, maar ek mis vir oom verskriklik baie. Sien Worses moes nou terug na sy ou werk toe, want hulle het vir hom die area bestuurders pos aangebied. Daar is maar niks beter as 'n vaste salaris met medies en al die ander voordele nie. Vra maar vir enige iemand wat te vroeg en te vinnig 'n pakket gevat het. Hier rond is pakketvat 'n vloekwoord. Giel het die regte besluit gemaak. Hier het hy job security en sy eie blyplek. Ek hoop nou net nie sy ma se intrek hier gaan vir hom 'n pyn in die patat word nie. Mami! Ja, sê. Nou so maar nie omkap van die dors nie. Jy's te laat. My water is net na lunchtyd aangesit. Jessie, kon maar my nie SMS nie. Nou het ek al die pad winkel toe gery om vir ma water te koop om hierheen te bring. As ek jou ge-SMS het, dan sou jy nie hierheen gekom het nie. Presies. Ek het jou ondersteuning nodig. Hier is groot moeilikheid. Is dit iets wat ek gedoen het? Hier is iets wat ek gedoen het. Wat het ma gedoen? Water gespaar. Nou is ek verskriklik de mekaar. Ek kan nie eintlik verwag dat jy dit sal verstaan nie. Maar is reg. Ek verstaan nie. Die dominee wil my 3 uur vanmiddag in die biblioteek sien. 3 uur. Dis oor 'n halfuur. Waaroor gaan dit? Ek het mos vir hom nou al hy labby geld gegee. Dit is eintlik meer iets soos 'n dissiplinêre verhoor. Blaartjie Lou het 'n klag teen my ingedien. Ag, Blaartjie Lou. Almal weet sy moan oor alles. Wat se klagte? Jy sal in die biblioteek uitvind. Ek vat jou saam as getuie. Ja, maar ek het niks gesien nie. Ek weet van niks nie. Shut up jy net, en wees daar wanneer jou ma jou nodig het. En dit het alles begin met 'n gebreekte washer en 'n bad se kraan. Ek het mos gesê, hier kan dinge kwaai eskaleer. Jy het gesien wat Blaartjie vanoggend gesien het. Gaan kyk nou maar wat daar in die biblioteek aan die kook is. Al wat ek alhoor te sê het, is viewer discretion may be advised.
Hierdie is vereers net 'n feitelike ondersoek na die beweerde insident, eerder as 'n dissiplinêre verhoor. Koekie de Kok sal nietemin alles wat gesê word notuleer. Patrone het ietsie op my hart. Net dat ons hierdie hele onsmaaklike besigheid so gou as moontlik agter die rug moet kry. Enige vrae vir ons begin? Ja, Gilly. Kan ek asseblief na die kamer verlaat toe gaan? Nee, sit, knyp en shut up jy net. Jessie, voel vir my of ek terug is op skool en nou in die hoofse kantoor is om pak slaag te kry. Eerder daai Flerry wat gaan slaag kry. Is dit so, kloosterkoek? Eerder dit, so goedkoop tert. Dames, asseblief. Ons is besig met baie ernstige aantuigings, moet asseblief nie dinge vererger nie. Presies, wat is hierdie aantuigings, Dominee? Ek het vir jou nie gesê om te shut up nie. Martha, shut up jy liewer net. Jy het skaars hier ingetrek en al klaar is daar onenigheid. Is dit 'n misverstand? Ek kan alles verduidelik. Shut up jy liewer, papa. Shut up julle almal. Toe, Dominee, sê jou sê. Mevrou Lou beweer dat in haar afwesigheid gisterand het jou moeder in haar en meneer Lou se woning oornag. Oornag. Oorgeslaap. Is dit waar, mami? Nee, ek het net vanoggend daar gaan stort, want my woning se water was nog af. Toe vra self verbrand. Meneer Lou, vir jou. Dis die volle waarheid. Ja, dis korrek. Martha het net vanoggend by my kom stort en dis al. Goed lieg. Jy het so gepaardjie jou asem ruik nou nog na drank. En jy was sopnat toe ek daar aankom. Dominee, ek vermoed hulle was saam in daai stort. Absolute twak. Ek erken dat ek het gister saam met Brand 'n drankie geniet, maar ons was beslis nie vanoggend saam in daai stort nie. Al het hy daaroor 'n grappie gemaak. Wat 'n grappie. Hy het gesê, spaar water, stort saam met jou buurman. Dit was net 'n grappie, niks meer, nie? Baie swak grappie. Mense, asseblief. Ek dink ons sit hier met 'n reuse misverstand. 'n Goeie gebaar van 'n buurman wat sy ablisiegeriewe vir sy buurvrou aanbied, omdat haar water afgesny was. Daar is geen ooggetuies wat hierdie twee bure se weergawe van die gebeure kan weerspreek nie. So kan ons nou asseblief hierdie saak as afgehandel beskou en vrede maak. Blaartjie, brand. Jammer, Moxie. Ja. Okay, papa. Dankie, dan is dit die einde van hierdie saak. Ek het gesien hoe oom Brand en tannie Martha gistermiddag al begin brandewyn suip het. Juffrou de Kok, ons heilige vader het vir jou 2 ore en 1 mond gegee. 'n Baie goeie aanduiding dat jy 2 keer meer moet luister as wat jy praat. Dus shut up jy nou liewer net. Ja, ons moet eerder almal net stil bly en saam ons oë toemaak dat ek hierdie feitelike ondersoek kan afsluit met 'n gebed. Smyt weg dan Nutile en maak toe jou oë. Jy ook, Gilly. Sorry. Terwille van die vrede het almal betrokke toe maar ingestem om nie weer 'n woord oor hierdie hele spaarwater insident te sê nie. Ook maar beter om partykeer liewer net as shut up. Veral hier. Want hier kan 'n storie of selfs net 'n gerug die liderlikste stertjies bykry. I now declare this bazaar open.